Jesus is die brood van die lewe. Net hy kan ons geestelik en emosioneel onderhou. Wanneer jy van die brood van die lewe eet, verander jou hele manier van hoe jy dinge ervaar. Hoe meer en meer jy daagliks vir Jesus kies om die leiding te vat, hoe minder beïnvloed die dinge van die verlede jou. Daar is ware vryheid deur van die brood van die lewe te eet. Jesus is die antwoord om die ewige lewe te ontvang. Ons is wat ons eet, ook geestelik. Gaan jy vandag die keuse maak om hierdie wêreld toe te laat om jou te voed met dit wat jou leeg laat voel? Of sal jy die keuse maak om Jesus in te laat en jou bron van voeding te word? Wanneer jy Jesus kies as die bron van voeding, sal jy sien hoe hy jou van binne af herstel. Jesus het vir hulle gesê: Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger word nie. En wie in my glo, sal nooit weer dors word nie. Johannes 6 vers 35.